Van grappies na iets wat eintlik baie ernstig is, die verarming van grond is een van verskeie impakte van klimaatsverandering. En dit het op sy beurt 'n negatiewe impak op die volhoubaarheid van die landbousektor en voedselsekuriteit. Die verbetering van grond bied egter baie geleenthede om effektief aan te pas by klimaatsverandering en die uitdagings van sosio-ekonomiese ontwikkeling. Karien Erasmus, senior klimaatsveranderingsadviseur, dis 'n lang naam daai, by Promethium Carbon, is hier om ons meer te vertel. Karien, baie welkom by Grootplaas. Baie dankie, goeiemôre. Nou, kom ons hoor gou, ons het nou heerlik grappies gemaak met Andries, maar ek dink hierdie is 'n ernstige onderwerp en dit gaan oor grondverarming. Ja. Wat presies is dit? Grondverarming is die verandering van die biofisiese elemente van grond as gevolg van die impakte van menslike aktiwiteite, negatiewe impakte van menslike aktiwiteite. Byvoorbeeld besoedeling, lugbesoedeling, grondbesoedeling en verskeie verkeerde metodes van landbou toepassing. Ja. Dit het te maak met die koolstofbalans wat verander in grond, dit het te maak met die met grond coverage soos ons sê, en dit alles as dit verander dan lei dit na die biofisiese negatiewe impakte van grond. So hoekom is grond dan so belangrik in klimaatsverandering? Ek dink grond is 'n bousteen. Dit is 'n absolute kritiese bousteen vir die landbousektor en een van die groot risiko's van klimaatsverandering is voedselsekuriteit. En as gevolg van die feit dat grond so 'n belangrike rol speel in die landbousektor, die oomblik as klimaatsverandering 'n impak het op grond, het dit ook 'n impak op voedselsekuriteit. Natuurlijk. En daarmee saam, ons is reeds 'n vreeslike weerlose gemeenskap. Met ander woorde, sosio-ekonomiese druk, groeiende bevolkings, jy het vroeër genoem droogtes, vloede ensovoorts. Dit het alles 'n impak op grond en op voedselsekuriteit en daarmee saam ons sosiale veerkragtigheid in terme van klimaatsverandering. Nou, internasionaal is daar geweldig doelwitte rondom klimaatsverandering. Ouens probeer regtig iets doen om dit teen te werk en. Nou, in die lig van grondverarming wat so belangrik is daar doelwitte wat grondverarming aanspreek? Ja, daar is. Ek dink grondverarming raak al hoe meer prominent op die internasionale ontwikkelingsagendas. Die VN het so 2 jaar terug het hulle die 17 volhoubare ontwikkelingsdoelwitte uitgereik, die Sustainable Development Goals. En doelwit nommer 15 handel spesifiek oor die lewe op aarde, life on land. En dit het spesifiek grondverarming en die teenwerking van grondverarming as een van hulle doelwitte en een van hulle spesifieke areas van fokus. So die ouens werk hard agter die skerms, né? Definitief. Nou hoor mens iets soos die woord neutraliteit en jy dink onmiddellik, okay, neutraliteit beteken niemand kies kant nie, neem ek aan. Nou wat is grondverarmingsneutraliteit? Grondverarmingsneutraliteit is een van daai buzzwords. Ja. En ek dink die inisiatief is tweeledig. Die eerste is om grondverarming te vermy of te verminder, met ander woorde wat se praktyke pas ons toe op die oomblik en hoe kan ons dit verander of vermy. En die tweede deel daarvan is om te kyk hoe 'n mens historiese grondverandering kan aanspreek en verbeter. Dit gaan werklik oor om te probeer kyk dit wat ons reeds verarm het, hoe kan ons dit tot 'n mate verbeter dat 'n mens dit weer kan gebruik. Vandaar die neutraliteit dan nou. En ek glo Suid-Afrika speel 'n groot rol daarin en om dit te verbeter. Maar ons gaan net hierna verder daaroor gesels. Bly by ons, net hierna as ons verder gesels ons met Karien en dit spesifiek oor grondverarming. Ons gesels verder met Karien Erasmus oor grondverarming en die landbousektor en watter rol dit speel op spesifiek grond dan nou en die grondverarming. Karien, jy het nou gepraat, ons het die woord neutraliteit gebruik en dan nou spesifiek grondverarmingsneutraliteit. Wat is Suid-Afrika se doelwitte rondom dit? Soos ek genoem het, Suid-Afrika is deel van die 17 volhoubaarheidsdoelwitte. Deel van die VN is ook om te kyk na verwoestyning en om teen verwoestyning te werk. En hiervan is Suid-Afrika deel van die AFRI-100. Dit is 'n spesifieke inisiatief waarna ons kyk om 100 miljoen hektaar teen 2030 binne Afrika teen te werk, grondverarming teen te werk, so te neutraliseer dan nou as jy so wil. Okay. Suid-Afrika se spesifieke deel hiervan is om 3,6 miljoen hektaar te neutraliseer of te verbeter. Ons spesifieke fokus is op waterretensie, om dongas te kan hergebruik en te verbeter, alien vegetation
teen te werk. Ek jammer, dis baie vroeg, dis regtig vroeg om indringerspesies te verwyder en dit is ons spesifieke fokusareas in Suid-Afrika om dan nou grondverarming teen te werk. Okay, so hoe kan die landbousektor bydra lewer? Die landbousektor het die kennis, hulle het die metodes, hulle het die tools om groot rol te speel in terme van grondbenutting. Die groot aspek van grondverarming is grond word nie optimaal benut nie. En die landbousektor kan 'n groot rol speel om hierdie grond wat nie uitnemend is in terme van spesifiek voedselproduksie, om dit te kan gebruik vir ander gewasse en die verbouing van ander gewasse. Daardeur word grond herstel. Byvoorbeeld, lucern is 'n uitstekende bron om stikstof terug te sit in die grond in. En as 'n mens lucern byvoorbeeld plant en mens oes lucern, alhoewel dit as dit nie noodwendig ekonomies lewensvatbaar is onmiddellik vir die verkoop van lucern nie, kan lucern steeds gebruik word in bio-energieaanlegte of anaerobiese verteerders. En op daai manier kan die landbousektor ook 'n rol speel in hernubare energie. Hierdie tipe van projekte is dan ook uitermate goed vir koolstofkrediete en om koolstofkrediete te genereer en onder die beplande koolstofbelasting te verkoop. Sjoe, ek leer verskriklik baie. Vir so vroeg in die oggend het jy nogal 'n goeie algemene kennis rondom al hierdie goed, hoor. Nou watter rol kan bewaringsbewerking hier speel? Bewaringsbewerking is een van die metodes wat gebruik kan word om baie proaktief grondverarming teen te werk. Dis spesifiek gaan oor die metodes wat gebruik word om stelselmatig en oor 'n langtermyn die elemente terug te werk in die grond en op 'n volhoubare manier. Ook te kyk na die gewasse. Ek het nou genoem van indringerspesies en bewaringslandbou is veral belangrik in terme om indringerspesies te bekamp en teen te werk. So ek dink dis een van die metodes wat die landbousektor werklik kan bydra tot hierdie spesifieke 3.6 miljoen hektaar doel van Suid-Afrika. Okay, nou koolstofkrediete lyk my is belangrik en die opbou daarvan. Hoe kan hierdie projekte daartoe bydra? So koolstofkrediete is iets wat, soos ek sê, dit is 'n kommoditeit wat verkoop kan word onder Suid-Afrika se beplande koolstofbelasting. En as 'n mens hierdie projekte loods en jy kry jou projekte geregistreer en geverifieer, daar's 'n paar internasionale standaarde soos die CDM of die WCS onder Vera wat spesifieke metodologieë het vir grondverarming bekamping. En as 'n mens so 'n projek sou loods en jy kry jou projek geregistreer en geverifieer soos genoem, dan kan jy koolstofkrediete kry. En sodra ons koolstofbelasting in werking kom, kan jy dan hierdie koolstofkrediete verkoop aan maatskappye wat gaan moet koolstofbelasting betaal. En dit gaan op die einde van die dag gaan dit hulle koolstofbelasting impak aansienlik verminder. Sjoe. Net so kortliks, Karien, so in 30 sekondes, het jy hoop vir hierdie prosesse? Is daar vordering? Ek dink definitief. Ek dink daar's groot vordering. As 'n mens kyk na die AFRI 100 hierdie inisiatief wat ek genoem het, omtrent 80% van Afrika het reeds geteken en gesê hulle wil graag hiermee begin. En dit is groot hektare en groot lappe aarde waarvan ons praat wat proaktief verbeter word vir mense. Grondverarming gaan nie net oor die grond nie, maar dit gaan ook om die veerkragtigheid van gemeenskappe wat afhanklik is van die grond te verbeter. En ek dink definitief daar's 'n groot poging om dit te bewerk. Karien, Erasmus, dankie dat jy kom inloer het by Grootplaas so vroeg in die oggend. Sy is klimaatsveranderingsadviseur, groot naam, en dit by Promethium, Karien.